Kom ek sê vir jou, weet jy, ek is nie eintlik een vir seks nie, hoor. Vir my is seks soos Woolworths se sale. Dit lyk so lekker deur die venster. Maar die moment jy in hy queue staan, besef jy dis overrated. Want dis 'n gestamp en 'n gestoot na daai sale item. En op die ou einde sit jy met 'n bra en 'n panty wat jy nie eens wou gehad het nie. Nou vir julle wat nie weet nie, daai was 'n stukkie van die verhoogproduksie van Shirley Valentine wat Shalene City Richards in 2009 opgevoer het en die Fleur de Kap toekenning gewen het. En weet julle, tyd het was ek by het gewees met Shirley Valentine die movie. Dit was voor haar stage production en ek was net obsessief met hy movie gewees en ek sê toe vir my man daai tyd, "Jong, weet jy, ek wens ek kan hierdie stuk opvoer." Eers nou weet daar is 'n stage production nie. En Fubi kyk ons een aan, was dit Pasella of Top Billing, en Charlene is daar so en Henny van Greenen het die verhoogproduksie vertaal in Afrikaans, in, hoe sê hulle, Afrikaans, in Afrikaans vertaal. En ek is heel begeilik en weet julle, ek wou so graag vir Charlene gesien het die stuk opvoer, maar ek het nooit die voorreg gehad nie. En dit het my man ook vir my gesê, "Ha, Zaza, jy is te jonk om die rol van Shirley Valentine te kan vertolk," want dit het toe ek maar like 31 years old, né? Maar ek kon myself sien daai rol vertolk en kom ek sê vir julle nou. En nie van Greenen, wat is jy maar se kind? Ek is die regte ouderdom nou. Ek is die regte ouderdom nou om daai verhoogstuk te kan opvoer, maar se kind. Kom ons vat dit weer op die planke. Kom ons sit dit weer op die planke en julle kan ons sien sommer maar 'n Afrikaanse movie skiet van Shirley Valentine, nie, né? Ja, en julle cast my sommer weer daar so in die hoofrol in as Shirley. Kyk hoe doen ek audisie hier op TikTok. Asseblief, Jenny van Greenen, waar is jy, maar se kind? Waar is jy, maar se kind? Kom. Hoe julle, ek sal my voortande gee om al is dit nie, ek kan nie sê al is dit nie, ek is nou by The Secret, nee, ek is nou by The Secret, so laws of attraction, ek wil nou die rol vertolk van Shirley Valentine. Henny, asseblief, maar se kind, kom tog tree aan iemand iewers iemand hier op TikTok ken vir Henny van Greenen, iewers iemand op my Facebook, ek gaan dit op my Facebook sit. Ek gaan dit op my. Kyk, jy stop TikTok sommer nou net die video, want ek gaan dit op my Facebook sit, ek gaan dit op my Instagram sit, ek gaan dit op my YouTube sit. Henny van Greenen, dis my audisie tape vir Shirley Valentine. Hoe jene, julle weet julle hoe lank laas was ek op 'n verhoog gewees? Ooh, ek het dit so geniet. Oh, maar what? Henny, kom ons maak dit gebeur vir Zaza. Kom ons maak dit gebeur vir Zaza. Asseblief tog. Ek hoop julle was impressed met die eerste stukkie. As mense wat weer gedink het ek praat die waarheid, né? Ek gaan my comment section sien. As baie van julle wat nou weer gedink het die is Zaza se woorde, is nie Zaza se woorde nie. Is Henny se woorde wat hy vertel het. Oh girl, I need this. I want this. If not, why not? Soos my vriend Steven altyd sê, if not, why not? Zaza, beerd is beerd.